mense besef hoeveel werk dit verg om geboorte aan 'n advertensie te gee en nog meer om in die bedryf te presteer. Die pendoring toekennings dien ongetwyfeld as motivering vir die vlamskerp wenners om aan te hou dink, skep, vorm en verras. Wat gaan hier aan? Ons pomp, papa! Oké. Solank jy dit net in Afrikaans doen. Mooi man, en van pryse gepraat.